kyk uit vir die Here se hand in jou lewe. Kyk uit vir goddelike, weer eens, dis nie die regte woord nie, maar kon nie die beste woord kry nie. Kyk in jou lewe vir ompaaie. Kyk in die waar die Here jou op 'n nuwe pad sit. En ons het nou dit die grond voorberei dat die Here vir jou sê nee, jy gaan nie daai pad vat nie. Ons gaan nou praat oor wat se pad dan. In Handelinge 16 vers 8 tot 9, onthou nou, ons is by die tweede sendingreis. Die Here het vir Paulus gesê nee. Jy kan nie Asië toe gaan nie. Hy het 'n tweede keer probeer, die Here het vir hom gesê julle moet dit met oortuiging sê. Die Here het vir hom gesê nee. Nou hier gebeur 'n ander ding nou. Hulle het toe deur Missie gereis. Ek dink is reg gesê en na Troas toe gegaan en daar het Paulus in die nag 'n gesig 'n Macedoniese man gesien wat by hom staan en vir hom smeek, kom oor na Macedonië toe en help ons. So, okay, net gou eers opsom tot waar ons was, want ek wil hê jy moet die ritme sien hierso. So, die Here doen 'n goddelike ingryp in Paulus se lewe. Hy gee vir hom 'n goddelike koneksie, hy gee vir hom 'n Barnabas. Hy gee vir hom 'n inspirasie in sy hart om te sê, hy werk met hom, die Heilige Gees verhinder hom. Vir dit moet hy sensitief wees. Die Here wys hom 'n pad en dan wys die Here vir hom op 'n nuwe pad waar hy moet gaan. Nou, is dit verkeerd om 'n begeerte te hê om die evangelie in Asië te verkondig? Is dit verkeerd? Nee. Ons wil mos die evangelie oor. So dis nie verkeerd nie, julle stem saam, nê? Maar dit hang af. Dit hang af. As die Here vir jou klaar nee gesê het, is dit dan verkeerd? As die Here klaar vir jou gewys het wat hy van jou wil hê. So met ander woorde, dalk is die ding wat jy in jou lewe wil doen, nie verkeerd. Dis nie sonde om dit te doen nie. Maar die feit dat die Here klaar vir jou nee gesê het, nou word dit sonde want jy rebelleer teen die Here. Die ding is nie die sonde nie, die ongehoorsaamheid is nou die sonde. Nou kyk. Jona, en asseblief moenie die mekaar raak nie. Jona was nie deel van Paulus se tweede sendingreis nie. Moenie nou die mekaar raak nie. Hou kop. Jona is in die Ou Testament. Jona is die ou wat in die vis se maag was. Onthou julle. So hier is die ding, die Here kom na Moses na nou sê ek by Moses. Jona toe en hy sê vir Jona, "Jona, ek wil hê jy moet na Ninive toe gaan want ek wil die mense red." Wat sê Jona vir homself? Ek wil nie hulle moet gered word nie, so as ek nie gaan nie, dan gaan die Here hulle straf. So wat doen hy? Klim op 'n boot en hy gaan na Tarsis toe. OK? Is dit verkeerd? Oké, okay, so as die Here vir my klaar iets gewys het en ek doen dit nie, dan is dit sonde. So wanneer ek iets weet, dan is ek verantwoordelik daarvoor. Wanneer die Here vir my gewys het, dan is ek verantwoordelik daarvoor en dan moet ek besef soms herposisioneer die Here my. Julle weet dit nie. Julle weet Chris van Skalkwyk het ingenieurswese geswaai. Weet julle dit? Bedryfsingenieurswese. Hoorie julle, ek wil net vir julle sê, ons stel nie hier jy personeel aan by die kerk nie, hoor. Top notch. Ek bedoel, ons kry vir Kenneth een van die daas. Top notch is die beste wat ons kan kry. Kenny, hè? en in sy eerste jaar voel hy die Here roep hom om teologie te swaar. Hy kom praat met my. Ek sê vir hom, nee, maak jy jou swattings klaar. Ek het sy pa baie geld gekos, maar hy het nog nie vir my rekening gestuur nie, so ek bly. Petrus sit vandag hier. So punt wat ek wil maak is soms wys die Here vir jou iets om jou te herposisioneer. Nou jy het wyse mense om jou nodig en ek glo ook die Here het met Christus daai pad gestap dat hy dit moes klaarmaak. Dat hy sy graad moes klaarmaak en ek het al met hom gepraat. Vroeg gesê, "Hoorie, hoe voel jy daai?" Nee, sê die Here het daai pad met hom gestap. En nou is hy op hierdie span. Die Here het hom geherposisioneer en dalk is die Here besig om jou te herposisioneer. Moenie teen die prikkels skop nie. Vertrou die Here. Weet julle daar was 'n man met die naam Filippus. Ons is nou nie in die Ou Testament, ons is nou weer terug in Handelinge, in Handelinge 8. En hy's besig om die evangelie te verkondig in Galasië en mense kom tot bekering en hy dryf duiwels uit en hy maak mense gesond. Dink julle is wonderlike gebeurtenisse. Verbeel jouself, mense kom tot bekering, dis herlewing. En wat doen die Here? Die Here sê vir hom in Handelinge 8, ek wil hê jy moet skuif. Ek wil jou vat na 'n stil en eensame pad, want ek wil hê jy moet een man gaan ontmoet, 'n Ethiopier. En wil hê jy moet hom vertel van Jesus. En soms herposisioneer die Here. Jy dink jy's presies waar die Here wil hê. Here, my kan maar nie skuif nie, moet iemand anders stuur. Hier's bekeringe, hier's duiwels wat weggedryf word, hier is mense wat gesond maak. Here, jy kan regtig iemand anders skryf vir daai. Daai's een, hier's 'n klomp. Dis maar so ons dink baie keer. Hy gaan en die Here red 'n Ethiopier en die evangelie gaan Ethiopië toe. En dis hoekom ek en jy moet gehoorsaam wees aan die werking van die Gees in ons lewe. Maar weer eens, my lewe moet deurweek wees met die woord, deurweek wees met gebed. Ek ken nie die toekoms nie, maar God ken die toekoms. En dis wat ek in jou gedagte moet hou. As die Here my herposisioneer, is dit omdat hy my op sy plan wil hê. Hy wil my op sy agenda hê en dan moet ek nie teen hom opstaan nie.
Okay? Waarom? Waarom sal die Here my herposisioneer? Want dit gaan oor sy koninkryk. En vriende, ek wil net weer terugkom. Weet, ons het nou al die goed vanoggend gesê. En die vraag wat ek myself moet afvra, aan wie se koninkryk is ek besig om te bou? Is ek besig om my eie koninkryk te bou? Of is ek besig om God te help om Jesus bekend te maak en in sy koninkryk te bou? En dis eintlik waarop neerkom. Ek en jy moet Jesus volg. Dis wat die Here in ons lewe wil doen. Amen. Ken of jy kan vorentoe kom. Hier is die woord wat ek wil hê jy moet my huis toe gaan. Die Here kan oneindig meer doen as wat jy kan bid of dink. Sê dit gou saam met my, oneindig meer. Die Here kan oneindig meer, maar daar moet 'n paar goed in my lewe gebeur. Ek moet 'n finale oorgawe maak. En dalk is daar 'n krisis in jou lewe aan die gang. Hoor, jou krisis is nie die grootste krisis nie. Jou krisis is nie die grootste krisis. Ek weet dis jou krisis, is vir jou groot. Maar kom na die Here toe en vra vir die Here. Here, wat wil jy moet ek met hierdie krisis doen? Maak dit 'n gebedsaak. Vra vir die Here, smeek by die Here en vra vir hom rigting en wysheid. Maak jou hart en jou verstand oop dat die Gees vir jou wys wat die pad vorentoe is. Vertrou die Here dat hy deur sy Gees in jou lewe gaan werk om vir jou 'n nuwe pad te wys. En dan moet ek en jy dit doen. Amen.